Goed, ons gaan vanaand net 'n Bybelstudie doen. Ons gaan kyk na Openbaring hoofstuk 13. Terloops, dis die tweede boek wat die Here gesê het dat ons goed sal doen as ons dit bestudeer. As ons dit ter harte neem. Nou as ons iets ter harte moet neem, dan moet ons dit verstaan. Reg of verkeerd? Hoe wil jy iets ter harte neem wat jy nie eens verstaan nie? Is onmoontlik. So, daar is sommige mense wat sê, Openbaring is 'n geslote boek, maar Openbaring is nie 'n geslote boek nie. Hy is 'n moeilike boek. En die sleutel vir Openbaring lê in die Ou Testament. Trouwens, feitlik die hele boek Openbaring is niks anders, behalwe selektiewe aanhalings, in 'n geastiese struktuur geplaas uit die Ou Testament. Dit is eintlik 'n fantastiese boek. Twee diere word vriende. Ons het al reeds gesien die beeld van Daniël en die parallelle met die diere van Openbaring en die parallelle van die diere van Daniël hoofstuk 7. Nou as die Bybel dieselfde eienskappe weer eens herhaal, dan weet die mense dat die Bybel van dieselfde ding praat. Ek hou altyd van daai Engelse uitdrukking, if it looks like a duck, and it walks like a duck, and it quacks like a duck, then it's a duck. Is dit nie so nie? So as hier in die boek Openbaring dieselfde eienskappe genoem word, as wat Daniël alreeds daar in die Ou Testament genoem het, dan is dit dieselfde organisasie. Maar 'n profesie is altyd verbredend. So jy kry die ABC, en dan kry jy die ingekleede gedeelte daarvan, en dan kry jy dieselfde profesie met verskillende aspekte, meer detail, en godsdienstige, eskatologiese aspekte bygevoeg by die profesie. So vandag wil ons kyk, na die twee diere wat ons in Openbaring het. Nou, jylle onthou nog wat hierdie diere in Daniël was, nie? Jylle onthou dit. Die leeu met die vlerke, wat was dit? Dit was Babylon. En toe was daar 'n beer met 3 ribbe in die mond, met die een kant hoor as die ander ene, dit was Medo-Perse. En so gaan ons af na die Grieke en na die Romeine. En toe kom ons by Daniël in die vierde dier, met ander woorde Rome, kom ons toe by die klein horingkie, en hierdie klein horingkie sou anders wees as die ander, en ons het gesê, hy is anders, omdat hy 'n godsdienstige politieke organisasie was. En die hervormers het seker gemaak dat ons dit onthou, hulle het daar vir Julius Caesar geplaas langs daai dier, sodat die nageslag sal onthou waaroor dit gegaan het, en hulle was baie, baie pertinent oor daai horingkie wat daar in die middel met die gesig sy verskyning gemaak het. En julle onthou nog die eienskappe? Hy kom uit die vierde dier, daar waai preterisme. Hy kom tussen die 10 horings, dan 'n woorde Wes-Europa, daar waai futurisme. So die twee leerstellings van die wêreldse kerke vandag, die anti-kris was in die verlede, die anti-kris kom in die toekoms. Trouwens, die Bybel waarsku so konsekwent oor die anti-kris. 2000 jaar se geskiedenis en niemand is geraak nie. Niemand is geraak nie. Behalwe 'n groepie voor die Christendom en 'n groepie na die Christendom vir 3,5 jaar. Dis nie eers logies nie, dat so baie in die Bybel daar genoem word. Dit is vir elke generasie. Een aspek van profesie is dat elke generasie op aarde die geleentheid sal kry om te weet waar hy staan in die stroom van tyd. God is regverdig, God is nie onregverdig nie. Hy kom na die 10 horings, met ander woorde na die val van Rome. Ons het daai aspekte bespreek, hy is anders as die ander horings.
Hy word stewiger as die ander horings, met ander woorde, hy het politieke gesag. Hy vernietig 3 koninkryke. Ons weet dat die Rooms-Katolieke stelsel verantwoordelik was vir die vernietiging van wat hulle die Ariaanse nasies genoem het. En dan is dit die een met die oorsiene, die kathedraal, die biskop. En hy verhef homself teen die Allerhoogste en hy veg teen die heiliges en hy verander wet en tye. Sjoe, is 'n verwaande mag hierdie. En dan regeer hy vir 'n profetiese tyd en al die hervormers het het volgens die dagjaar beginsel uitgewerk. Ons sal daarna kyk net nou. En hy sal die hele wêreld aan hom onderdanig maak. Daar is net een stelsel wat kwalifiseer. En hy bestaan tot aan die einde van die tyd. En dan sal sy koninkryk weggeneem word. Daniël 7 vers 25 sê vir ons dat hy groot woorde, dis Gods lasterlike woorde, teen die Allerhoogste sal praat. En dat hy oorlog sal maak teen die heiliges, en dat hy tye en wet sou verander, en dat hulle in sy hand gegee sal word vir 'n tyd, tye en die helfte van 'n tyd. 3.5 profetiese jare. Weet julle wat my verstom omtrent die Bybel? Dat wat hier in een vers staan, is volumes en volumes en volumes boeke se inligting. Het is ongelooflik hoe die Bybel iets kan raakvat in een sin. Het is menslik gesproke onmoontlik. Nou wie het Luther gesê, is het? Luther het gesê, ek weet dat die paus die antichrist is en dat sy setel die van Satan self is. Sommers so prontheid. Hy was 'n baie reguit man, Luther. Hy het nie doekies omgedraai nie. En hy sê, al wat hulle wil doen, is hulle wil, almal wat teen hulle is, wil hulle afkraak en vernietig en verbrysel. Dis wat hulle wil doen. Calvin het dieselfde gesê. Hulle was ten minste eensgesins op daai punt. Hy sê, ons noem die pausdom antichrist. Wesley het gesê, hy is die man van sonde. John Knox het gesê, hy is die antichrist. En toe kom Alcazar en Ribera, 2 jesuitiese geleerdes, en hulle doen precies wat die jesuite so goed doen. Dialektisme, 2 teorieë in die wêreld instuur, lynreg teenoorgesteld van mekaar. En om daai 2 te versoen is 'n wonderwerk. Maar sommige van ons kerke kry dit reg. Die antichrist was in die verlede en hy kom in die toekoms. Dis wonderlik hoe hulle dit reg kry. Maar dit is 'n jesuïtiese leerstelling, dis 'n teenreformatie leerstelling. En die Bybel weet niks daarvan nie. So kom ons kyk na die diere van Openbaring. En hier is 'n dier wat hier beskryf word. Nou kyk na die eienskappe van daai dier. Die gesig is wat? Is 'n leeu. Waar het ons gehoor van 'n leeu? Ah, Daniël. Daniël, ons het gehoor van 'n leeu. Die liggaam of die voete daar is die voete van 'n beer. Dis interessant, hy staan op die beervoete. Hy staan op die beervoete. Weet die Bybel is fantasties. Fantasties. Staan op die voete van die beer. Waar het ons dit gehoor? Daniël. Dit was Medo-Perse. Sy lyf. O, die Bybel is fantasties. Sy lyf is wat? 'N luipertier. Wat was dit? Grieke. So as ons nou dit wil ontleed, dan kan ons sê, o, daar is 10 horings. Wat 'n dier het 10 horings gehad? Rome. Rome. En op elke horing 'n kroontjie. Met ander woorde, hy regeer oor Rome.
Sien julle die beeldspraak? Hy regeer oor Rome. Sy bek, ek hou van die Afrikaans, die bek van die dier, die bek. In die Duits, rachen des tieres, rachen. In Engels is het alles mond. Hulle het nou nie 'n bek en 'n mond nie. Maar die Here sê, die ding het 'n bek. Hy het nie 'n mond nie. Ek hou daarvan. Sy mond is Babylon. Sy taal is Babylon. Hy praat Babylonies. Sy hostie is Baal Hadad. Is Babylonies. Sy drie-enigheid wat hy verkondig is Vader, Moeder, Seun. Dis sy drie-enigheid. Dis Babylonies, dis die Semiramis legende. Alles rondom hom is Babylonies. Sy kleredrag, sy vismeter is Babylonies. Sy hele uitspraak, sy filosofie is Babylonies. Dis wat hy praat. Maar sy lyf is Grieks. En as jy nou gaan in die mitologie en in die Griekse filosofie, dan sien jy dit is die liggaam van hierdie dier. En hy staan op mitraïsme. Dis sy godsdienst. Hy noem homself Vader. Hy is so verwant, hy noem homself Heilige Vader. Hy staan op mitraïsme. So daar is wonderlike aspekte rondom net die beeldspraak wat ons hier het. So hy is 'n konglomeraat. Hy het al die aspekte van afvalligheid oor die eeuwe in homself geïnkorporeer. Hy is al die koninkryke van die verlede met al hulle gruwels en afvalligheid in een konglomeraat moontheid saamgevat. Hy het die beste aspekte van die Babylon, van Medo-Perse, van Griekeland, van Rome in homself geïnkorporeer. En hy praat Babylonies. And I stood upon the sand of the sea and I saw a beast to rise up out of the sea. Nou ons het laas gesels oor die simbole. Die Bybel definieer dit self. See, waters, menigtes, volke. So ek het 'n dier. Die Bybel definieer homself. Daniel sê in hoofstuk 7 sê hy dis 'n politieke moontheid. So ek het 'n politieke moontheid wat anders is uit die menigte volke sien opstaan en hy het 7 koppe en 10 horings en op sy horings 10 krone. Hy het geregeer oor die 10 horings. So hy het geregeer waar? Wes-Europa. Dis waar hy geregeer het op hierdie stadium. En op sy koppe die name van Gods lasterlikheid. En die dier wat ek gesien het, was soos, en dan gee hy sy eienskappe, soos 'n luiperd, soos 'n beer, en uit die mond van 'n leeu, maar die Afrikaans sê dit so mooi, die bek van die dier. En die draak het hom sy mag gegee en sy setel en groot autoriteit. So daar, in 'n netedop. Hier is hierdie moontheid, is 'n sataniese mag, en hy kry mag. En toe sien ek een van sy koppe, asof hy dodelik gewond is, en die dodelike wond is genees, en die dis 'n verskriklike sin daai. Die hele wêreld het verwonderd, agter die dier aangeloop. Verwonderd. Hulle was gehypnotiseer. Wie het julle betower? Sê Paulus. Hulle is gehypnotiseer. Hulle wagte die dier aan. En hulle weet dit nie eers nie. Hulle weet nie eers dat wat vandag gebeur in baie kerke is niks anders as jesuïtiese leerstellings in die eerste plek en jesuïtiese ondervindingsteologie. Verskriklik. Ons sal 'n bietjie daaroor gesels in die volgende lesings. Nou as jy agter die dier verwonderd aanloop, dan sê die Bybel, dan aanbid jy eintlik die draak. Sonder dat jy weet. Anders was dit mos nie misleiding nie.
wat sy krag aan die dier gegee het. En hulle die dier aanbid in plaas van die Bybel. En hulle het gesê, "Sjoe, maar hy is wonderlik. Wie soos hy? Hier bestaan hy oor al hierdie eeue, die bastion van moraliteit. Ach, hy is wonderlik. En wie kan teen hom oorlog maak? Elkeen wat probeer het om teen hom oorlog te maak, is een of ander tyd in pyn gelê. En of het nou een Rooms-Katholieke land was, wat sê maar die Jesuïte verban het, of een paus wat die boel uitreik dat die Jesuïte verban is, dood, sy navolge dood, die volgende ene, nooit weer mag hulle verban word nie, tot in ewigheid. Jy sukkel nie met hierdie systeem nie, en jy maak die oorlog teen hom nie, want anders dan lyk jy soos Suid-Afrika. And there was given unto him a mouth speaking great things. Waar het ons dit gehoor? Wie het groot woorde gespreek in Daniel? Die klein oorinkie, ne? So hy praat ook dieselfde. Hy praat groot woorde. En het is vir hom gegee om dit 42 maande lang te doen. Ons het 'n tyd. Daniel het ook 'n tyd. Nou Daniel se tyd was hoe lank? 3,5 jaar. Het ons 42 maande. Die Joodse kalender, 30 dae in 'n maand, 30 maal 42 is hoeveel? 1260. 3,5 maal 360, wat die jaar was, 1260 is dieselfde. Hoe weet ons is dieselfde? Hoe weet ons is van toepassing op dieselfde? Want die Bybel gee vir ons nog 'n hulpmiddel, dit staan bekend as Hebreëse parallelisme. So byvoorbeeld sal het sê, daar was 'n vrou, daar was 'n draak wat haar vervolg het, 42 maande lang. En in 'n parallel tekst, daar was 'n vrou, daar was 'n draak wat haar vervolg het, 1260 dae lang, 3,5 jaar lang. So die parallelisme sê vir ons, is dieselfde tyd. So ons het dieselfde eienskap, ons het dieselfde tyd as die klein horinkie, en hy het sy mond oopgemaak in Gods lasterlikheid teenoor God. En hy het God gelaster. Ek dink hier is 'n bietjie ontsteld met hierdie ding. Hy sê dit oor en oor, nee. En sy naam en sy tabernakel en die wat in die Here wat in die hemel bly. So hierdie moondheid sleep die karakter van God deur die modder. 'n Naam staan vir 'n eienskap, vir 'n karakter. As iemand my naam verkeerd uitspreek, gaan ek hom hof toe vat. Ja of nee? Nee, ek sou elke tweede Jan Rap hof toe moet vat, want niemand spreek my naam reg uit nie. Ek was al enige iets van Fuch na Fitch, na noem het maar. Ek het nog niemand hof toe gevat daaroor nie. Maar daar is 'n regstaak wat bekend staan as naamskending. Ken julle dit? Wat is dit? Wanneer vat ek iemand hof toe vir naamskending? As hy my karakter deur die modder sleep, wederregtelik. Reg of verkeerd? So dieselfde in die Bybel. So hy sleep die karakter van die Here deur die modder en hy is godslasterlik teenoor die tabernakel. Nou die tabernakel het gewys op die bediening van Jesus Christus. Die lam is geslag, die lam is geoffer, daar was 'n kom waar jy gewas is, daar was 'n kandelaar, Jesus die lig van die wêreld, daar was 'n wierookaltaar, Jesus die middelaar, daar was 'n toonbroodetafel, Jesus die brood van die lewe. En die bediening van Christus word deur die modder gesleep deur hierdie organisasie. Sy bemiddeling word deur die modder gesleep deur hierdie organisasie. Nou, hoe meer kan jy om deur die modder sleep? Deur allerhande sweterjoel mense en spoke in die plek van Christus as middelaar te plaas. Is dit nie so nie? Dan trap jy op sy tabernakeldiens.
en hulle wat in die hemel woon. Hy laster die engele, hy laster die Here. Dis verskriklik. Gaan maar in enige katolieke kerk, hoe lyk die engeltjies? Vlerkies, het julle al gesien? En die meeste van hulle as hulle groot het, het groot borste. Het julle dit ook al gesien? Waar sê dit in die Bybel dat die engele borste het? Nêrens. Satan dryf die spot met alles wat in die hemel is. Gods lasterlikheid, waarop kom het neer? Kom ons kyk na die Bybelse definisie. Johannes 10 vers 33 en die Jode antwoord vir Jesus natuurlik. En hulle sê, ons stenig jou nie vir 'n goeie werk nie, maar omdat jy wat 'n mens is, jy maak jouself God. Gaan jou stenig daaroor. So, 'n Bybelse definisie van 'n Gods lasterlike uitspraak is as jy sê jy is God. Of jy maak jouself God, as jy nie God is nie. 2 Tessalonsense 2 vers 4 sê duidelik dat die man van sonde, who opposes and exalts himself above all that is called God and that is worshipped so that he as God sits in the temple of God showing himself that he is God. So hier sit hierdie verwaande persoon in die tempel van God en ons sal in 'n toekomstige lesing sien dat al die hervormers het dit op goeie Bybelse grondslag gewys. Dat die tempel van God is die kerk. Julle is die tempel van God. Hy sit in die kerk en hy sê hy is God. So, as ek 'n eienskap aan my toeëien wat aan God behoort, dan is het godslasterlik. Kom ons kyk na die Rooms-Katolieke uitsprake. Ferraris Ecclesiastical Dictionary, the Pope is of so great dignity and so exalted, that he is not a mere man, but as it were God and the vicar of God. Ek sit daar in my tassie met die encyclical van die paus. En oorals waar hy van homself praat, praat hy van we, us, given by us. In our pontificate. Daai as en daai our word altyd met 'n hoofletter geskryf. Wie het gesê, let us make man in our image? Wie het dit gesê? God het dit gesê. En hoe word dit gespel in die Bybel? Met 'n hoofletter. Paulus doen dieselfde. En hier sê hy, hy is 'n ander God, en in al sy encyclicals skryf hy homself so. Cardinal Bellarmine sê, all the names which in Scripture are applied to Christ by virtue of which it is established that he is over the church, all the same names are applied to the Pope. Shoo! So al die titels van Christus is die Pause titels. Dan is hy mos 'n ander Christus, is dit nie? Nou is interessant dat die woord anti beteken in 75% van die gevalle in Grieks in die plek van. En net in 25% van die gevalle sou dit beteken teen. So dit is al twee. Hy is teen of in die plek van. Beide is natuurlik anti-Christus. Nou, kom ons kyk. Julle ken seker nog hierdie man, né? Father Bonaventure Hinwood. Hy was mos al baie op ons televisie. Wat sê hy? Hy sê, there are occasions on which the Pope in carrying out his responsibility as shepherd and teacher, gaan jy aan of gaan jy nie aan nie, wat maak jy? Of all Christians makes use of his supreme apostolic authority to state clearly that a particular teaching about faith or morals must be held by the whole church. On these occasions, the divine help promised through St. Peter to his successor comes into operation. This assistance ensures in the Pope that freedom from error which Christ willed for his church, and when it comes to passing on the truth about faith or morals, which he revealed. These decisions of the Pope are final and not subject to the Church's further approval. Is nogal interessant, né? Thus, whenever the Pope makes full use of the power as visible head of the Church, he acts as head of the Apostolic College. This is the reason why Vatican I insisted that when the Pope exercises his supreme teaching authority, he is protected from error by that same infallibility which Christ willed for his church. Wonderlik. So die paus kry as hy gekies word die karisma van onfeilbaarheid. Wie is onfeilbaar? God is onfeilbaar.
So hier is 'n ander God op aarde. Hy het die titels van God. Hy sê hy is God. En hier is die beroemde encyclical van Paus Boniface die 8ste. En sy bull unam sanctum sê hy, the Roman pontiff judges all men, but is judged by no one. We declare, assert, define and pronounce, dit is baie gesteld daarop, lyk het vir my. To be subject to the Roman pontiff is to every creature altogether necessary for salvation. That which was spoken of Christ, thou hast subdued all things under his feet, may well seem verified of me. I have the authority of the King of Kings. I am all and above all, so that God himself and I, the vicar of God, have but one consistency, and I am able to do all that God can do. What therefore can you make of me but God? Goed, en dis 'n onfeilbare stelling, I suppose. So dit kan nooit teruggetrek word nie. En in elke encyclical, selfs van die huidige paus, gebruik hy die hoofletters as en ouwe om te sê dat hy dieselfde status het. So, kwalificeer hy op grond van die Bybelse definisie van Gods lasterlikheid, ja of nee? Ja, hy kwalificeer. As die skoen pas, trek hom aan. Time magazine, toe paus Johannes Paulus geskiet is, het gesê, it's like shooting God. Maar natuurlijk, jy weet, wie kan alles glo wat in Time staan, ne? Ted Turner was trouwens mos 33 graad vry messelaar, so wat anders kan een mens verwag. Holy Council say, we define that the Holy Apostolic See and the Roman Pontiff holds the primacy over the whole world. So hy sê, hy beheer die hele wereld. Hy is die oppergesag. Nou ja, dis precies wat die Bybel sê. Hy sou doen. Kyk wat sê Thomas Aquinas. En die huidige paus het hem nou net weer aangehaal, as een van die groot heiliges. Thomas Aquinas wrote, secular power is subject to the spiritual power as the body is subject to the soul. And therefore it is not usurpation of authority if the spiritual prelate interfere in temporal things concerning those matters in which the secular power is subject to him. So as die staat nie wil saamspeel nie, word hy gekap. Concile van Trent sê, all temporal power is his. The dominion, the jurisdiction, the government of the whole earth is his by divine right. All rulers of the earth are his subjects and, ah, dis so lekker, must submit to him. En as jy nie wil saamspeel nie, dan word jy gery. Of jy wil of nie. Goed, daar is die een definisie, die paus kwalificeer. Daar is nog een definisie in die Bybel. Lukas 5 vers 21. And the scribes and the Pharisees began to reason, saying, who is this who speaks blasphemies, who can forgive sins but God alone? So daar is die tweede definisie. Wat sê die paus dan? God alone. God himself is obliged to abide by the judgment of his priests and either not to pardon or to pardon, according as they refuse or give absolution. The sentence of the priest precedes and God subscribes to it. Wow! God het nie 'n seggenskap of jylle vergewe word of nie. As die priester het nie doen nie, taf. Is dit nie verwant nie, ja of nie? Kwalificeer hulle ja of nee? Hulle kwalificeer. So wie is hier die moontheid waarvan die Bybel praat? And power was given unto him to continue 42 months. So hy sou hier die mag uitoefen 42 maande lang. Nou is dit letterlike tye of is dit nie? Kom ons kyk. 42 maande is 1260 dae, en as ons 'n dag vir 'n jaar vat, en waar kry mens die reg om dit te doen, en trouwens, al die hervormers het dit gedoen. Jesegiel 4 vers 6, I have given you a day for a year, 'n dag vir 'n jaar, dan is dit 1260 jaar, wat hierdie mag sou uitoefen. En daar is baie plekke in die Bybel waar die jaar dagprinsiep uitgewys word en gebruik word, byvoorbeeld, as jy gaan na
Daniël hoofstuk 9, daar het jy die 70 weke, hy werk net uit tot op die Messias, jy die dagjaar beginsel gebruik. Hy is 'n Bybelse prinsip. Nou kom ons kyk of het van toepassing is op die paus. Die pausdom was 'n kerk, van vroeg af, en hy het mag gekry onder Konstantin, en toe is hy 'n kerk. Maar die paus was nog nie Pontifex Maximus toe Konstantin regeer het nie. Konstantin was Pontifex Maximus. En as jy kyk na die vroeë keisers in die vroeë Christelike tydperk, hulle was PM, Pontifex Maximus, nie die paus nie. So die pausdom was 'n kerk, maar hy het geen dierstatus gehad nie. Wat is 'n dier? Is 'n politieke stelsel. Hy het geen politieke mag gehad nie. So ons praat van 'n dier wat klein begin en wat politieke status kry. Wanneer het hy politieke status gekry? Vigilius het die pauselike stoel betree 538 na Christus onder die beskerming van Belisarius. Justinianus het 30 jaar vroeër 'n dekreet uitgegee dat die pausdom die teregwyser van ketters is in die wêreld. Maar die pausdom het geen mag gehad nie, want die oosgote het geregeer. En in 538 is hulle uitgewis en die paus het op sy troon geklim en hy het die titel Pontifex Maximus aan homself toegeëien en hy het die keiser, die koning van die Romeinse Ryk geword. So met ander woorde, die beginpunt is 538 van sy dierstatus. The legally recognized supremacy of the Pope began in 538 AD when they went into effect the decree of the Emperor Justinian making the Bishop of Rome the head of the churches, the definer of doctrine and the corrector of heretics. Dis geskiedenis. Wanneer die geskiedenis boeke lees. La Banca, professor of history at the University of Rome, says to the succession of the Caesars came the succession of the pontiffs in Rome. When Constantine left Rome, he gave his seat to the pontiff. Maar het nie in werking getree nie, tot 538. En trouwens, daar hele geskenk van Constantine is 'n klug. Dis 'n leen. 538, nou tel 1260 jaar daarby, dan kom jy by 1798. Het daar enige iets gebeur, wat die politieke status, die dierstatus, van die pausdom beïnvloed het in 1798 en die antwoord ja. Openbaring 13 vers 3 sê and I saw one of the heads as it were wounded to death. Hy's een van die koppe en hy's dood. So in hierdie tyd kry hy 'n doodslag. Nou as die dier dood is, wat het hy dan verloor? Want die dier is 'n politieke mag, as hy dood is, wat het hy verloor? Sy politieke status. Hy is nie noodwendig weg as 'n kerk nie, hy is weg as 'n dier, hy het sy politieke status verloor. Goed, kom ons gaan aan. Kom ons vat die jaar 1798, wat het gebeur? Bertia made his entrance into Rome, abolished the papal government, and established a secular one, the Encyclopedia Americana 1941. Uitgawe. So, precies 1260 dae, jaar, na sy ontstaan, kry hy 'n dodelike wond en die dier is dood. Sy politieke status is weg. Goed, hy kwalifiseer. Hy kwalifiseer. Met daai Bybelse profesie pas 100%. Bertia entered Rome on the 10th of February 1798, proclaimed the Republic. Half of Europe thought Napoleon's veto would be obeyed, and that with the Pope, the papacy was dead. Modern papacy, Reverend Joseph Rickaby, bladsy 1. So hy vervul die profesie van die 1260 jaar tot die letter. Tot die letter. Kom ons kyk verder. And it was given unto him to make war with the saints. So hy is godslasterlik. Sy tyd is 100%.
Hy maak oorlog teen die heiliges, hy oorrompel hulle en hy het mag gekry oor almal in die wêreld. Het die paus dom oorlog gemaak teen die heiliges, ja of nee? Die wat gestaan het vir geregtigheid, die wat gestaan het vir die woord, die wat gestaan het vir Jesus Christus en Jesus Christus alleen as middelaar, is afgemaai. Hulle is vernietig. Die inquisisie, die woord ketter, kom van hieresis, beteken om vir jouself te besluit wat jy wil glo. Dis erg. Jy mag nie vir jouself besluit nie. Wie sal vir jou besluit? Hy sal besluit en hy is toch onfeilbaar. So hoe kan jy nou so dom wees om nie aan hom te glo nie? Nou kom ons kyk na hierdie verskriklike sin. Vers 3. En ek het na een van die koppe gesien en dit was dodelik gewond. Maar die dodelike wond is genees. Met ander woorde, die dier, die politieke bestel, regeer vir 1260 jaar, dan sterf hy, verloor sy politieke status. Maar nou sê die Bybel, die wond genees. Wat beteken dit? Die dier herreis. En as julle mooi daaraan dink, hy is 'n namaaksel van Christus. Hy is die anti-Christus. Hy is in die plek van Christus. Christus het 'n dood en 'n opstanding gehad. Hierdie dier het 'n dood en hy het 'n opstanding. Wanneer het die pausdom sy politieke status teruggekry? 1929. Mussolini gee dit vir hom terug. En die San Francisco Chronicle kom met hierdie woord, the Roman question tonight was a thing of the past, and the Vatican was at peace with Italy in affixing the autographs to the memorable document, healing the wound. So interessant hoe die pers die Bybel aanhaal, so dat het weet. Extreme cordiality was displayed on both sides, San Francisco Chronicle, February 11, 1929. So as jy nou na Rome toe gaan, dan sal jy sien dat Mussolini as 'n heilige daar gestel word in die Rooms-Katolieke Kerk. Daai fascistiese massamoordenaar is 'n heilige. En ek het baie foto's van hom waar op sy perd kom en die biskoppe voor hom ronddans. Ongelooflik. Hy wat sy weermag Ethiopië toe gestuur het om almal wat Sabbat gehou het daar uit te wis links en regs. Verskriklike geskiedenis. Maar hy gee vir die pausdom sy politieke bestel terug. Wel is waar met 'n baie verkleinder gebied, net die ou klein Vatikaan, maar hy is 'n soewereine staat met 'n diplomatieke diens, so hy is 'n dier. Hy is 'n politieke moontheid. En die hele wêreld gaan agter hom aandraf. En power was given unto him over all kindred, tongues and nations. Dis hoekom ek sê, Sine van Rensburg het 'n probleem met hierdie profesie. Verstaan julle dit nou? Want die dier gaan hier regeer. En hy gaan die hele wêreld regeer. En dit sluit wat se ander land dan in? Wat se ander land is dan ingesluit? Wat ook wil herreis tot sy vorige glorie. So kyk mooi na daai profesie, want hulle kan nie teenstrydig wees met hierdie ene nie. So hy is 'n universele godsdienstige mag en het die wond genees. Jy weet die pausdom het lank gebloei. Van die reformatie het 'n lekker paar gate in hom gesteek. Hulle kon hom nie dood kry nie. Hulle het hom geklap en hulle het hom rondgetrek. Maar Mussolini het vir hom die mag teruggegee omdat Napoleon dit reg gekry het om hom politiek te vernietig. En nou kom hierdie geskiedkundige punt. Paus Johannes Paulus se begrafnis. Die mees geadverteerde uitgesynde gebeurtenis in die geskiedenis van die mensdom. Miljoene mense op aarde kyk op televisies na hierdie reusagtige gebeurtenis. En die BBC kom met hierdie woorde.
The Pope was the only one to be a world evangelist. He could visit all faiths, Islam and Judaism. He prepared the way for a religious new world order. Dis profetiese woorde, reg of verkeerd? Jo. En Billy Graham, die segsman vir die protestante wêreld, sê die paus is die morele leier van die wêreld. Ek is so bly Jesus Christus is my morele wêreld. Want dan weet ek darm wat die norme is. Met hierdie ene weet jy niks. En almal gaan na die begrafnis. Julle moet na die begrafnis toe gaan. Julle het nie 'n keuse nie. En as jy wou trou op daai dag, boedie stel jou troue uit. Jy gaan begrafnis toe. Of jy 'n prins is of nie, nie ter sake nie. En daar staan die manne, die presidente van die FSA, ongehoord, protestantisme, knak die knie voor hierdie man. En Newsweek sê, under John Paul II helped bring down the Iron Curtain, the Holy See gave more political clout than it had enjoyed since the Renaissance. Political clout. Dis hy 'n dier, ja of nie? Ja. So wie is die eerste dier in die boek Openbaring hoofstuk 13? Is die paustom. Hy selfde eigenskappe as die klein horinkie. Die klein horinkie is die paustom. Hierdie dier is die paustom. Net 'n bietjie ingekleur met meer detail. En Johannes kyk in die toekoms in en hy sien hoe die dier herrys en hy is verstom. If any man has an ear, let him hear. He that leadeth into captivity shall go into captivity. He that killeth with the sword must be killed with the sword. Here is the patience of the saints and the patience and the faith of the saints. Okay. Wanneer is hy doodgemaak met die swaard? Geef my 'n datum. 1798. Hy is dood. En nou kyk die profeet en hy sien, daar lê hy. En hy kyk om en hy sien iets anders. En hy is verstom. Sê dit datum, 1798 is hy dood met die swaard. Kom ons kyk die volgende vers. 1798. Die volgende vers sê, en ek het 'n ander dier. Wat is dit? 'N ander politieke moontheid. Ek het 'n ander politieke moontheid, kom ons oorgeset synde, sien opkom uit die onbevolkte dele van die wêreld. Hoe weet ek dit? Want die ander een het uitgekom, see, volke, menigte, tale, nasies. Hierdie ene kom nie op tussen die nasies nie, hy is iets niets, Hy vermaak sy verskyning 1798 as 'n politieke organisasie en hy moet verskyn waar daar nie menigtes van politieke bestelle is. En hy het twee horings soos 'n lam en hy praat soos 'n draak. So hy het lam eienskappe en hy het draak eienskappe. Nou ons weet hoe die draak praat. Want die draak gee vir die eerste dier sy mag, maar wat is hierdie lam eienskappe wat hy het? Is dit moontlik dat dit 'n protestantse land kan wees, as dit lam eienskappe het? Ja of nee? Sal dit 'n islamitiese land wees? Sal dit lam eienskappe hê? Nee. So 1798 sien hy 'n ander politieke bestel, want dis die definisie van 'n dier, en hy sien hom verrys in 'n gedeelte waar daar Earth is aarde, niks, nasies nie. Nou ek hou van die vervormers, ook is malo hulle. John Wesley skryf in sy notas, Openbaring 13 in 1754 skryf hy die volgende, O hierdie twee horingdier, He is not yet come, though he cannot be far off, for he is to appear at the end of the 42 months of the first beast. Die manne was op hulle kop, ne? Ek is mal oor die hervormers. Mal oor hulle.
So, wie is hierdie ander moontlik? Kom ons kyk na een wat moontlik kan kwalifiseer. Hy moet lam eienskappe hê, hy moet Bybels georiënteerd wees, en om te kwalifiseer as lamagtig, moet hy protestants wees. Hy maak sy verskyning nie in die menigtes van die bevolkte dele van die wêreld nie, hy kwalifiseer op gronde daarvan, en hy kry dierstatus wanneer die eerste dier sy dodelike wond ontvang. Hy kry politieke status. Kom ons kyk. 1776. Onafhanklikheidsverklaring. Nou as jy jouself onafhanklik verklaar, het jy dan noodwendig politieke status, ja of nee? Nee. UDI, het julle al daarvan gehoor? Die mensdom het hulle afgevee daaraan, nee. Unilateral Declaration of Independence. Wanneer het jy werklik politieke status? As het internationaal aanvaar word, as het so is. As het so is. So die VSA verklaar homself onafhanklik, 1776. 83, die meeste lande in die wêreld sê is goed so. Maar die sterkste land op die stadium in die wêreld sê, nog nie. 87 is daar 'n konstitusie. Sonder 'n konstitusie is jy nog nie daardie moontheid nie. 91, Bill of Rights, bygevoeg. 1798, bam. Die moontheid van die tyd, Frankryk sê, ek aanvaar jou as soewereine onafhanklike staat. So wanneer begin die VSA kwalifiseer as 'n dier? 1798. Is dit nie wonderlik nie? Dit is ongelooflik. 1863, slawe emansipasie, lam eienskappe. Pragtige lam eienskappe. Die Bill of Rights, lam eienskappe. En hulle kry 'n geskenk van die Franse regering, naamlik die standbeeld van vryheid, Statue of Liberty, wat natuurlik 'n standbeeld van mitraïsme is, maar ons los dit daar. Congress shall make no law respecting the establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. No religious test shall ever be required as a qualification to any office or public trust under the United States. Vryheid, lam eienskappe. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal, that they are endowed by their Creator with certain inalienable rights, that among these are life, liberty and the pursuit of happiness. Lam eienskappe. Dis 'n lamagtige dier, maar oef, daai tweede deel, wat gaan hy maak? Hy gaan praat soos 'n draak. Openbaring 13 vers 11. Hy praat soos 'n draak. Wel, ons moet vra, hoe praat die draak? Nou, ons weet, die eerste dier het sy mag en sy krag en sy setel ontvang van wie? Van die draak. En hy het sy mond opgemaak en hy het vreeslike dinge gepraat. So, ons hoef net te kyk, wat sê die eerste dier, dan sal ons weet, hoe gaan die tweede dier praat, reg of verkeerd? So, ons moet 'n bietjie gaan naslaan. So, sê vir my, meneer Leo, hoe praat jy? Syllabus of Pope Pius, 1864. The state has not the right to leave every man free to embrace whatever religion he shall deem true. The church has the right to require that the Catholic religion shall be the religion of the state to the exclusion of all others. Cursed be those who assert liberty of conscience and of worship and such that maintain that the church may not employ force. Dis draaktaal. Presies die teenoorgestelde as lamtaal. Dit kan toch nie moontlik wees dat die VSA miskien draaktaal gaan begin praat nie. Boot julle aan hy sekte Taliban? Is dit moontlik? Boot julle aan daardie sekte? Is dit moontlik? Is dit moontlik dat hulle jou bankrekening gaan vries as jy aan daai sekte boot? Doen hulle dit?
The Roman Catholic Church must demand the right to freedom for herself alone, La Civiltà Cattolica. Dis die amptelike mondstuk van die Jesuïte. En die huidige paus sê presies dieselfde. Julle sal sien hierdie naweek. Daai paus is ek is mal oor die huidige paus. Ek is regtig mal oor hom, want nog nooit in die geskiedenis was daar iemand so verwaand soos hy nie. Dis ongelooflik. The Roman Catholic is to wield his vote for the purpose of securing Catholic ascendancy in this country. Your Catholic world. Al hierdie dinge kom waar. Openbaring 13 vers 12 sê, and it, die tweede dier, exercises all the authority of the first beast before him, and causes the earth and those dwelling in it to worship the first beast whose deadly wound was healed. Wow! Die tweede moontheid gaan die wêreld dwing om die eerste dier se morele waardes te aanvaar or else. Dis wat dit sê. Is dit wat dit sê, ja of nie? Dis wat dit sê. Is dit moontlik? Denk julle die pausdom met enige seggenskap oor die VSA se presidente dat hulle kan dwing om dit te implementeer? En nou die tweede deed, it does great wonders, so that it makes fire come down from heaven unto the earth in the sight of men. So hier so is tekens en wonders, en vuur uit die hemel. And it deceives those dwelling on the earth because of the miracles. Uit wat een land het die godsdienstige beweging die wêreld oor versprei, waar daar 'n uitstorting van die Heilige Gees is met tekens en wonders. Uit watter land het dit gekom? Uit die VSA. Maar nou moet jy verskriklik versigtig lees, want dit sê, deur hierdie wonderwerke, wat is daai verskriklike woord? Mislei uit die mense van die aarde. Which were given to it to do before the beast, saying to those dwelling on the earth that they should make an image to the beast who had the wound by the sword and live. Dis 'n mondvol. Wat is 'n beeld? Wat is 'n image? As ek voor 'n spieël staan, wat sien ek? Ek sien my beeld. En dit lyk presies soos ek. Reg? Met ander woorde, hierdie tweede moontheid gaan 'n bestel stig wat presies soos die eerste een was. Hoe was die eerste een? Was kerk en staat saam wat die morele waardes en doktrines van die stelsel afgedwing het op die mense, reg of verkeerd? So as ek 'n beeld maak, iets wat presies dieselfde is, is dit moontlik dat namens die eerste dier gaan Amerika dieselfde doen? Dat hy sy morele waardes en standaarde op die wêreld gaan afdwing? Ja of nee? Is daar so 'n moontlikheid? Nooit nie, nee. Of doen hy dit al klaar? Hy doen dit al klaar. And he had power to give life unto the image of the beast, that the image of the beast should both speak, and cause as many as would not worship the image of the beast, that they should be killed. Met ander woorde, as hierdie moontheid praat en hy sê, jy sal, en jy doen het nie, dan verwag een vliegdekskip en verwag een bom op jou kop, totdat jy ingee, jy sal, want ek sê so. Daar is hier 'n ander moontheid op aarde wat hierdie mag kan uitoefen nie, behalwe die VSA. En hy doen het, so hy vervul die profesie. Dit kan niemand anders wees nie. Hy sal 'n beeld van die eerste dier wees. Nou kyk nou na die argitektuur, daar het jy St. Peters aan die linkerkant, en daar het jy die Kapitool aan die regterkant. Nou wat is die hoofhewel van Rome? Die Kapitool. En hier is 'n ander Kapitool. So die besluite wat op daai Kapitool geneem word, gaan gereflekteer word in hierdie Kapitool, en hierdie Kapitool het 'n figuur daarbo op van 'n godin.
wat hierdie kapitaal vereer. Is dit nie verstommend nie? En argitektonies lyk hulle dieselfde. Terloops, hierdie gebou is ontwerp deur James Hoban, wat 'n 33 graad vrymesselaar was. So die samensmelting van kerk en staat word deur die Bybel voorspel, omdat die staat religieuse waardes aan die mensdom gaan voorskryf. En dit is iets wat verbied word deur die Amerikaanse konstitusie wat kerk en staat skei. So die Bybel sê, daai gaan ding gaan verander en hulle gaan dit doen. So die lam eienskappe moet plek maak vir wat sy eienskappe? Draak eienskappe. Nou, as ons teruggaan na die Ou Testament, Daniël het nie net profesieë in beeldvorm nie, hy het ook tipologiese profesieë. En een van die profesieë is hier in Daniël hoofstuk 3. Now when you hear the sound of all kinds of music, if you are ready to fall down and worship the image I made, very good, but if you do not worship it, you will be thrown immediately into the blazing fire. Gebruik hierdie moontheid musiek as 'n metodiek om die siege van die mens voor te berei vir die aanvaarding van hierdie dinge. Ja of nee? Gebruik die politieke magte musiek om dit te doen. Kry hulle die megasterre om almal saam op die verhoog te kom en te sê, we are the world, we are the people. Reg of verkeerd? En sweep die mense om op om te sê, ha. Gebruik Nelson Mandela hulle, ja of nee? Gebruik die paus hulle? Ja. En wie gebruik die paus? Hy gebruik hulle almal. Hy gebruik DC Talk. Hy gebruik CC Wingdings. Hy gebruik hulle almal. Hy gebruik Bono. En wie gebruik hy nog? Die wonderlike kore van die wêreld en die mystieke musiek en die pragtige melodieë. Vir elkeen het hy iets. Hy's 'n konglomeraat dier wat elkeen in sy sonde sal probeer red. Ek weet nie of hierdie dingetjie sal wys nie. Ek dink nie so nie, want my goed wys nie. Ons het net nou weer probeer en nou werk die rekenaar nie. Maar dit was waar die paus besoek afgelê het in die VSA. En elke nasie het in sy tradisionele drag gekom en voor hom neergebuig. Terwyl hulle gesing het met die wonderlikste koormusiek en die rockmusiek en die hele toetie, elke soort musiek wat julle hier kan voorstel. Die jong manne se arms het gewaai soos mal. Die nonne se arms het gewaai. En die ekumeniese koor van al die kerke in die wêreld het die paus 'n loflied toegesing terwyl die naam Jesus nie een keer gebruik is nie. So beswyming is die wêreld. En daar sit die tweede dier se hoof by die eerste dier se hoof, en nou was die eerste dier se hoof nou net by die tweede dier se hoof, en hy het so gemaak. Het julle die nuus gekyk, ja of nee? Ja, dis hoe dit werk. Hy is so lief vir die pausdom, dat hierdie president van die VSA in 2004 die hoogste medalje wat Amerika mag toeken, vir die paus gegeet. Daar gee hy dit vir hom. Hy vereer hom. En in Maart 22 van daai jaar se besoek, sê hy, the best way to honor Pope John Paul II, truly one of the great men, is to take his teachings seriously. Wat se leerstellings is dit terloops? Katolieke leerstellings. Is to listen to his words and put his words and teachings into action here in America. This is a challenge we must accept. So wat het hy gesê? Presies wat die Bybel gesê het, hy sal sê. Die norme van katolisisme sal geïnkorporeer word in die standaarde van die VSA en hulle sal
dit aanvaar. Hulle sal dit doen. Die drank maak sy stem dik. En natuurlik, die protestantse wereld moet onmiddellik 'n tree of twee agter toe vat, en Robert Schuller, 33 graad, vry meselaar so te loops, sê, it's time for Protestants to go to the shepherd, to the Pope, and say, what do we have to do to come home? So daar is die reformatie, uit mekaar uit. En die ander groot man met sy saddleback, Rick Warren, sê, the first reformation was about belief, this one's going to be about behavior, said Warren, pastor of Saddleback Church in the Southern California, the purpose-driven life, author of The Purpose-Living Life. The first one was about creeds, this one's going to be about deeds. The first one divided the church, this time it will unify the church. So ons gee nie meer om vir leerstellinge nie. Mense, vergeet van die leerstellings, wat maak het saak? Kom, ons vat handkies met die antichrist en ons, die machtige Amerika, die machtige protestante bastion van die wereld, vergeet van ons protestantisme en ons soen die pausdom. Wat het nou net gebeur in hierdie presidentsverkiesing? Het julle een bykie gekyk? Evangelist, een tele-evangelist, het sy mond oopgemaak en hy het gesê, die hoer. En toe wat het gebeur? Die presidentskandidate het gesê, ons distansieer onself van die stelling. Ons is jammer, hy het het gesê, en hy moes onmiddellik om verskoning vra. He performed great and miraculous signs, even causing fire to come down from heaven to earth in the full view of men. Because of the signs he was given power to do on behalf of the first beast, he deceived the inhabitants of the earth. Kom ons kyk na die vier. Dit kan een letterlijke vier wees, maar openbaring praat hier van iets anders. Want die vier is wonderwerke. En die mense van die wereld is mislei oor die wonderwerke. So wat se vier praat hy van? Handelinge 2 vers 3, praat die Bybel van hierdie tonge van vuur wat neergekom het. Wat was dit? Was die uitstorting van die Heilige Gees. Is dit moontlik dat die profeet in die toekoms in kyk en hy sien 'n valse uitstorting van die Heilige Gees, valse tekens en wonders wat die mensdom mislei om te dink dat dit is die werking van die Heilige Gees? Is dit moontlik? Vra maar net die vraag. And he was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. In ander woorde, as jy nie gaan luister na hierdie moontheid nie, dan gaan jy uitgewis word. Of jy wil of nie. Is daar op die oomblik 'n oorlog teen fundamentalisme, ja of nee? Godsdienstige fundamentalisme, ja of nee? En sluit daar die oorlog in, die doodmaak van fundamentaliste, ja of nee? So gaan hier die profesie in vervulling, ja of nee? Dit is maar so makkelijk soos dit. Die antwoord is ja. Die antwoord is ja. Dit gaan in vervulling. So hier was die standbeeld van goud. Hier is een mag wat om verhef, boe God sê, ek is een ander God op aarde, niemand kom na die Vader, behalwe die my nie, en jylle sal my op een gesag moet aanvaar, or else, en die wereld gaan neerbuig. Time, January 95, it is a mistake to apply American democratic procedures to the faith and the truth. Nou wat beteken dit? And he causes all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand, or, wat sê dit daar? On or in? In their foreheads. And that no man might buy or sell, save he that had the mark, or the name of the beast, or the number of his name. Nou in die Ou Testament sê die Here, vir sy volk Israel, hierdie wet wat ek vir julle gegee het, bind dit op julle hand en op julle
voorhoof as 'n herinnering. Wat maak hulle toe? Nou skryf die wet uit, doen dit vandag nog. Skryf die wet uit. Gedoen. Ek dink julle dis wat die Here in gedagte gehad het. Nee. Hy het in gedagte gehad, dink daarvolgens en handel daarvolgens. Wees oortuig in julle gemoed. Want mense, ek sê vir julle, as jy die wet van God verwyder, dan het jy wat jy nou het in die wêreld, anargie. Hoeveel heininge het julle om julle huise? Hoeveel slotte is daar aan julle deure? Hoekom? Hoeveel alarmstelsels is daar aan julle karre? Hoekom? Want die mense veronagsaam wat? Die wet van God. Hoekom kan 'n vrou nie alleen in die donker deur die straat loop nie? Omdat die mense wat doen? Die wet van God veronagsaam. So die Here het in die Ou Testament gesê, my wet hier en daar. Dis waar ek het wil hê. Nou hier's 'n merkteken. Nou die mense sê dis 'n rekenaar wat die informatie oor jou het en die bankwese gaan 'n stempel op jou hand sit of 'n chip daar inplant. Hulle kan dit dalk doen. Hulle doen dit al reeds. Hulle doen dit in diere. Dan weet jy waar die dier is en jy kan hom opspoor en jy kan hom daar inpos. Hy kan nie sy bankrekening gebruik nie. Verlore deur verlies aan bankrekening. Kom, ek wil jy nie moet dink, want dis wat die wêreld verkondig daar buite. Is dit nie so nie? Die Here is gepla oor julle bankrekening. En dat julle hom nie meer kan, as julle hom gebruik, deur daai meganisme op julle hand, dan is julle verlore. Maar as julle hom gebruik met 'n kredietkaart, is dit ok. Is dit logies? Kom, dis nie logies nie. So ons moet vir onsself die vraag vra, wie is die dier en wat is die merk van die dier? Nou, ons het klaar die dier gedefinieer. Wie is dit? So Rooms-Katolisisme, het hy 'n merk? Wie is die enigste een wat vir ons kan sê of hy 'n merk het? Hy self. Hy moet vir my sê, het hy 'n merkteken? En op grond daarvan moet ek oordeel wat hierdie teks beteken. Goed, en hy het 'n getal. Hier is wysheid. Laat hom wat verstand het, die getal tel van die dier. Want dit is 'n getal op 'n blikkie boontjies by Pick n Pay. En die nommer is 666. Dis nie wat dit sê nie, mense. Dis nie 'n barcode nie. Dis die getal van 'n wat? Van 'n mens, nie van 'n rekenaar nie. So, wat is hierdie getal? Wat is die dier en wat is die getal van die dier? Nou, daar's vreeslik baie polemiek oor hierdie deel wat ek nou gaan doen. Maar ek citeer April 18, 1915 van The Sunday Visitor. Nou, The Sunday Visitor is die jesuïtiese mondstuk in die VSA. Dis die jesuïte self wat hier skryf. What are the letters inscribed in the Pope's crown and what do they signify, if anything? The letters inscribed in the Pope's mitre are these. Vicarius Filii Dei, which is the Latin for the vicar of the Son of God. Dis die Jesuïte wat so sê. 2 jaar later, in dieselfde tydskrif, bevestig hulle, dit is wat dit sê. Nou is die mitre skielik weg. Nou sê hulle, ja man, dit is nie so nie. Terwyl daar gesweerde ooggetuies is en verklarings dat daai meter met daai benaming daarop is en so terloops in die codex van die Vatikaan is die titel teenwoordig. So selfs die huidige paus gebruik die titel. So wat beteken dit? Letterlik beteken dit in die plek van Jesus Christus. So wat is dit? Antichristus. Hy is so verwant, hy sit dit op sy meter. Vicarius Filii Dei. Nou die Latynse
letters het natuurlik numeriese waarde. Die V is 5, die I is 1, die C is 100. Kom en tel het by mekaar. Wat kry ons van die name? Die getalle 666. Nie tevrede nie? Kom ons gaan na sy amptelike titels in Grieks en die Griekse letters het ook numeriese waarde anders as die Latynse waardes. So Helotina Basileia is die Latynse koninkryk 666. Die Italiaanse kerk, Italia Ecclesia, dis amptelike titels van die Rooms-Katolieke kerk 666. Die Latyns sprekende man amptelike titel 666. Almal op toepassing van hom. Nou hulle sê ja, maar Adolf Hitler werk ook uit op 666. En ek sien hulle nou net uitgewerk, Martin Luther werk ook uit op 666. Ja, maar Martin Luther het nie 1260 jaar lang regeer nie, en Martin Luther het nie ontstaan uit die Romeinse Ryk nie, en Martin Luther leef nie meer nie, hy gaan nie bly tot die wederkoms nie. Dis maar een van die punte, almal moet van toepassing wees, nie lig raak hier, daar, een nie. Kwalificeer hy ja of nee? Ja, hy kwalificeer. Wat sy merkteken? Wie moet vir ons sê wat sy merkteken is? Hy moet. Wat is jou merkteken? Kom ons kyk na die merk of die teken van God. En ek het 'n ander engel sien kom uit die ooste en hy het die seël van die lewende God gehad en het met 'n harde stem geskree na die vier engele aan wie dit gegee is om die aarde en die see nie te vernietig nie en het gesê, moenie die aarde en die see vernietig nie, voordat ons die diensknegte van die Here verseël het in hulle voorhoofde. Wat beteken dit om verseël te wees in jou voorhoof? Wat beteken dit? Dit beteken jy is so standvastig in jou siening en jou waardes dat jy nie beweeg kan word nie. Is dit nie dit nie? Jy gaan nie buig nie. Jy is soos 'n Johan Hus wat sê, hier stap ek na die brandstapel toe. Jy is soos 'n kranman, jy stap en jy sê, ek brand voordat ek hier die waardes van my prys gee. Dis wat dit beteken om verseël te word. So die Here gee vir ons tyd om verseël te wees. Hier is die seël van die FSA, waarmee hulle 'n dokument geldig verklaar. En elke seël het sekere eienskappe. Nou die Bybel het ook 'n seël. Esegiel 20 vers 12 sê, Moreover also I gave them my Sabbaths that they may be a sign between me and them that they might know that I am the Lord who sanctifies them. En dan sê dit in die Sabbat gebod, want in 6 dae het die Here, Yahweh, die hemel, die aarde, die see en alles wat daarin is, gemaak. Derhalwe het hy jou beveel om die Sabbatdag te hou. Met ander woorde, 'n seël het die titel, Skepper, die naam van die gesag, Yahweh, en die jurisdiksie, hemel en aarde. En so het 'n landseël dieselfde. 'n naam, Tabombeki, 'n titel, president, 'n jurisdiksie, Suid-Afrika. As hy stempel op die wet is, dan is dit wet. So het moet sy naam, sy titel in die gebied hê. En die Sabbatgebod het dit. So God se seël is in die hart van sy wet. Onthou die Sabbatdag dat jy dit heilig, 6 dae sal jy werk en al jou arbeid doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Op hom sal jy geen werk doen nie, nie jy nie, jou dienskneg, jou diensmaag, of die vreemdeling in jou pote, nie jou os nie, nie jou donkie nie. Wat is die os en die donkie in vandag se tyd? Die donkie was die vervoermiddel, dis jou kar, en die os was die trekker. Jou trekker sal staan en jy gaan nie werk doen met jou vervoer nie. Jy gaan nie werk doen daarmee nie. Want in 6 dae het die Here, Yahweh, geskep, hemel en aarde skeppe, hemel, aarde, die see en alles wat daarin is. Nou hierdie Sabbat was mos natuurlik net vir die Jode. Nee, wanneer is die Sabbat ingestel? In Eden. Hy het 6 dae gewerk en die 7de dag het hy gerus en hy het dit geheilig. En hier in Jesaja 56 lees ons, Also the sons of the stranger that join themselves to the Lord to serve him
and to love the name of the Lord, to be his servants. Everyone that keeps the Sabbath, even them will I bring to my holy mountain and make them joyful in my house of prayer. So, die Sabbat was nie net vir die Jode nie. As jy die Here aanvaar het, dan jy die Sabbat hou. So dit kom van vroeg af. Daar is die tekst in Deuteronomium 6, 6 tot 8. And these words which I command you today shall be in your heart, that you shall carefully teach them to your sons, and you shall bind them for a sign upon your hand, and they shall be as frontlet between your eyes. And it shall be a sign unto you and upon thine hand, and a memorial between thine eyes, that the Lord's what? Law might be in thy mouth. Jesaja said, bind up the testimony and, what is thy word? Seal up the law. So hier is 'n verseëling met die wet. Met ander woorde, ek word oortuig dat die morele standaarde van die Here die enigste weg en die enigste oplossing is. En die Here laat chaos toe as die mensdom sy wet ongedaan maak, sodat die mense laat skree vir orde. So, dit is 'n teken en 'n simbool in Israel. Die wet. When men tell you to consult mediums and spirits, moet nie na hulle luister nie. Moet nie luister na wat jy hoor en wat jy sien en al hierdie wonderlike en die gepiep en die gemompel nie. To the law and to the testimony, if they speak not according to these words, they have no light in them. As die mense nie praat volgens die Bybel nie, en na die Torah met die 10 gebooie nie, geen dageraad nie. Openbaring 12 vers 17, en die draak was vertoon teens die vrou, en hy het oorlog gemaakt teen die oorblijfsel van haar saad, hulle wat die gebooie van God bewaar, en die geloof in Jesus. So, 'n ware geloof sluit Jesus in, en sluit gehoorsaamheid in. Hy het twee bene. Ek kan nie Jesus aanvaar as my verlosser nie, sonder om hom te aanvaar as my koning nie. En as 'n koning het hy 'n regering, en hy het 'n koninkryk, en hy het standaarde, en hy het norme. Exodus 26, and showing mercy unto thousands of them that love me and keep my commandments. Johannes 14 vers 15, if you love me, keep my commandments. Die wet van Here is nie ongedaan gemaak nie. Maar Daniel 7 vers 25 sê dat hierdie eerste dier sal die wet verander. Hy sal het verander. En hy sal die tye verander. Wat se wet het met tye te maak? Die Sabbat. 2 Thessalonians 2, 3, let no man deceive you by any means, for that day shall not come except they come falling away, and the man of sin, definisie van sonde, oortreding van die wet, in Johannes. So die een wat die wet oortree, die seun van perdisie, son of perdition, soos Judas, who opposes and exalts himself above all, is called God, wat daar in die tempel van die Here sit en sê, hy is God. Whoever commits sin transgresses also the law, for sin is transgression of the law. Daar is die definisie in die Bybel. As jy wil weet wat sonde is, oortreding van die wet. So dit gaan hier oor die gesag van die Here. Nou wil ek net seker maak. Moenie dink dat ek sê verlossing is deur die wet nie. Dis nie wat ek sê nie. Kyk wat sê die Bybel. By the deeds of the Lord there shall no flesh be justified in his sight. Ek is nie verlos deurdat ek die wet hou nie. Romeine 3 vers 31, maak ek die wet ongedaan hierdeur, ja of nee? Nee, ek bevestig die wet. Romeine 2 vers 12, for as many have sinned without law shall perish without law, and as many as have sinned in the law shall be judged by the law. So speak and do as you will be judged by the law of liberty. Met ander woorde, die wet red my nie, Christus red my. Maar as ek die redding van Christus aanvaar, dan kom ek weer in harmonie met sy wet. Daar is arme Maria Magdalena. En sy is veroordeel, sy het die wet oortree. En die oordeel is dood, steniging. En die Here skryf in die sand, jy onthou die storie, nê?
En toe die mense loop, omdat hulle daar gelees het wat hy geskryf het, toe vra hy vir haar, waar is jou aanklaers? En sy sê, hulle is weg, Here. En hy sê, ek veroordeel jou ook nie. Wat is dit? Genade. Gaan heen en sondig nie meer nie. Wat is sonde? Oortreding van die wet. Met ander woorde, hy sê, ek plaas jou onder genade, maar van nou af, moenie meer my wet oortree nie. Het sy verder gaan doen wat sy gedoen het voorheen, of het sy verander? Sy het verander. As jy in harmonie met die Here kom, dan sê jy vir hom, dankie Here dat ek 'n tweede kans kan kry. Ek is 'n sondaar, ek is verlore, daar's niks wat ek kan doen nie, geen werk kan my red nie, net jy kan my red. Ek kry 'n tweede kans, ek gaan in harmonie met jou lewe. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete op te hef nie, ek het nie gekom om hulle te vernietig nie, maar om hulle te vervul, hulle uit te leef. Waarlik, waarlik, ek sê vir julle, hemel en aarde sal verbygaan, maar nie een jota of 'n tittel sal op enige manier uit die wet verwyder word, totdat alles vervul is nie. Is die wet nog hier, ja of nee? Wat sê die kerke? Die wet is afgeskaf. Daar is die wet in die Nuwe Testament. Elke enkele wet van God in die Nuwe Testament. Die wet is nie weg nie, mense. Mense wat sê dat die wet weg is, verstaan nie genade nie. Soos ek reeds gesê het, genade sonder wet is 'n teenstrydigheid. Jy kan nie genade hê nie as jy nie 'n wet soortrede is nie. So as ek genade het, dan is daar wet. Die Romeinse decretalia. He can pronounce sentences and judgments in contradictions to the right of nations, to the law of God, and man, he can free himself from the commands of the apostles, he being their superior, and from the rules of the Old Testament. Glooi julle dat die pausdom so verwant is om te sê, ek kan die wet van God verander? The Pope has power to change times, to abrogate laws, and to dispense with all things, even the precepts of Christ. Hier is 'n verwaande mag soos daar wat nog nooit op aarde was nie. Hy sê, hy kan alles verander. Maar die Bybel sê, Jesus Christus dieselfde vandag en môre en in alle ewigheid. So, kom ons vra hulle, wat is die merkteken van jou dier? En wat is die merkteken van jou gesag? Op grond waarvan is jy so verwaand? Nou hier is die antwoord. Kardinaal Gibbons gee die antwoord. Hy sê, of course the Catholic Church claims that the change was her act, and the act is a mark of her ecclesiastical power and authority in religious matters. So ek het my mag en my krag, want ek bewys dit deurdat ek die Sabbat verander het van die 7de na die 1ste dag van die week. Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible and the transference of the Sabbath observance is proof of that fact. Catholic record, die amptelike mondstuk van die Rooms-Katolieke Kerk. So hy sê my merkteken is dat ek die autoriteit het om God se wet te verander en die mensdom te dwing om my wet te aanvaar eerder as die Bybel se wet. Dis wat hy sê. Nou ek was Rooms-Katoliek en ek moes 'n besluit maak. Vraag aan die Rooms-Katoliek, wat is die Sabbatdag? Antwoord, Saterdag is die Sabbatdag. Maar hoekom hou ons aan die Sondag? As Saterdag die Sabbatdag is. Antwoord, ons hou die Sondag om met die Katolieke Kerk die heiligheid van die Sabbat verskuif het na die Sondag toe. Converts Catechism of Catholic Doctrine. Hulle is nie skaam om te sê wat hulle gedoen het nie. Hulle daag die gesag van God uit. En hulle sê, die wêreld moet my gesag volg. Sunday is a Catholic institution, its claims to observance can be defended only on Catholic principles. From the beginning to the end of Scripture, there is not a single passage which warrants the transfer of the weekly public worship from the last day of the week to the first. Nou luister na hierdie stelling. Not the creator of the universe, in Genesis 2 verse 1 to 3,
But the Catholic Church can claim the honor of having granted man a pause in his work every 7 days. Is hulle verwant, ja of nee? Hulle is verwant verby. En nou sê hulle vir ons, reason and common sense demand the acceptance of one or the other of these alternatives. Either Protestantism and the keeping holy of Saturday, or Catholicity and the keeping holy of Sunday. Compromise is, wat sê jy daar? Impossible. Sunday is founded not on scripture but on tradition and is a distinctly Catholic institution, Catholic record. The New Testament makes no explicit mention that the apostles changed the day of worship and we know it from tradition, New Revised Baltimore Catechism. In hierdie video sê die Jesuite, ons het het verander en het is ons autoriteit. So as jylle dit eerbiedig, eerbiedig jylle die autoriteit van die Rooms-Katholieke Kerk, sê die Jesuite. Die Bybel sê, jy kan nie jouself berus op traditie nie. Nou in die jaar 2003, publiseer Rome hierdie stelling. Most Christians assume that Sunday is the biblically approved day of worship. The Roman Catholic Church protests. Nou is hy die protestant. That it transferred Christian worship from the biblical Sabbath Saturday to Sunday, and that to try to argue that the change was made in the Bible is both dishonest, and nou kom die kruks van die saak, and a denial of what? Catholic authority. If Protestantism wants to base its teachings on the Bible, it should worship on Saturday. So die Rooms-Katholieke Kerk sê, my merkteken, is dat ek die Sabbat verander het, die wet van God verander het, en die hele wereld volg my na, so hulle eerbiedig my gesag, en nie die Heere gesag nie. So die Sabbat gaan nou nie net oor die dag nie. Hey, maak het nou saak of het woensdag, of donderdag, of vrijdag, of saterdag, of sondag is, want het gaan nou nie meer oor die dag nie. Dit gaan nou oor die gesag. En wie se gesag is ek onderdanig? Nou ek was Rooms-Katholiek. Ek was baie dinge. Ek was okkultus, ek was een atheus en ek was een Rooms-Katholiek. Dit is een geweldige deur mekaar spoel. My ma was Luthers. En ek het baie, baie goeie herinneringe van my ma. Sy is dood toe ek 12 is, so ek het nie, jy weet, dan het die mens nog die ideologiese gedagtes van jou ma. So die logiese ding vir my sou wees om 'n Lutherse kerk te word. Toe onderzoek ek hierdie dinge, en toe sien ek maar, sjoe, wat gaan hier aan? Toe laat ek die Rooms-Katholieke priester na my huis toe kom, en ek konfronteer hom, en ek wys vir hom. En sy antwoord aan my was, ek stel die belang in die Bybel nie. Ek sê, wat, jy is een priester en jy stel die belang in die Bybel nie? Sê, ek het niks te maak met die Bybel nie. Kan vir jou iemand stuur as jy belang stel? Sê ek, nee, dankie, ek het genoeg gehoor. En toe gaan kry ek die methodiste predikant. En hy kom toe na my huis toe met die ouderlinge. En ek konfronteer hom. En ek konfronteer hom met die Bybel en ek konfronteer hom met die antichris en al die ding. En ek vraag vir hom, ek het nie, was jy lid van die kerk nie? Ek vraag net, wat nou? Hy sê vir my, nee, jy is verkeerd. Die antichris was Antiochus Epiphanes. Ek sê vir my, excuse. Kijk hier so, hy kom met die vierde dier, hy kom met die derde dier uit nie. Hy kan nie Griek wees nie, hy moet Romeins wees. En hy beklei met my en hy argumenteer met my. En sy ouderling, een jong man, sê vir hom, hy is reg, weet jy, hy kom met die vierde dier. Hy kan nie Grieks wees nie. Hy kan nie wees nie, en hy bestaan tot die inder... En die predikant word so ontstel, hy spring op en hy hou die ore van die ouderling toe en hy marcheer hom uit my huis uit. Dit was een skrikwekkende ding vir my. Die Heere sê, volg my. So nou het ons gekyk na wat die Bybel sê. Nou mense, ek wil nie vir julle sê, die wat sondag hou, sit met die merkteken van die dier nie. Niemand sit met die merkteken van die dier nie. Dit gaan oor 'n kognitiewe besluit tussen twee dinge. En as een mens die besluit nie gemaak het nie, is een mens nie skuldig nie. Die tyd van onwetendheid oorsien die Heere. So niemand het die merkteken van die dier nie. Maar hierdie ding gaan prominent word. Baie prominent.
Het hierdie heilige paus gevra dat sondag wetgewing ingestel moet word, ja of nee? Ja. Wow. En wat het die president van die VSA gesê? Dit wat die pausdom leer, moet ons instel hier in die VSA. So, ons is op die drempel van 'n groot ding. En die Here moet ons baie wysheid gee. As julle nou bietjie kwaad is vir my, en is goed moontlik dat julle bietjie kwaad is of ontsteld is, moenie agterweë laat om môre te kom nie. Want ek gaan van erg na erger. En miskien mis julle iets. So kom asseblief môre, dan gesels ons oor 'n bietjie meer van hierdie dinge en dan gaan kyk ons na die hervorming. En ons kyk, wat is 'n protestant? Want ek glo, ons weet nie wat dit is, nie. Ons kyk, wat is 'n protestant? En dan kyk ons na die nuutste gebeurtenisse. Ek praat van nou en laas week en die week daarvoor. En dan kyk ons of het nodig is, dat ons weer begin protesteer. Mag die Here ons help. Amen.